welkom by ons by van die Bestes-bord hier in die skadu van die Ice Age Chamber, waar dinge nou baie opwindend begin raak. Exclusive Psycats het verlede week net nie die 5 van die Bestes-bord gemaak nie. Bonsai-bome met sy bottermakery het op dieselfde plek gebly. En Naby rabbits met hulle positiewe boodskap vir voedselsekuriteit het tot heel bo op die bord gespring. As jy nie met die paneel saamstem nie, besoek gerus ons Facebookblad. So, wat se nisBOERE besoek ons vandag? Ek besoek 'n heuningbosteeplaas, baie naby aan die mees suidelike punt van Afrika. Ja, dis gelukkig. Ek gaan kyk na die kuns van die bonsai. Maar eers is dit Chris se beurt om te gaan uitvind wat presies 'n nastergal-bessie is. Nastergal is 'n willeplant wat by die plaas Zuidval net buite Amersfoort verander het van 'n onkruid in die mielieland tot die trots van die boerdery. Chris, ek plant omtrent so plus minus 7 en 8 hektaar nastergal. Alles word met die hand gedoen, die plantjies dat ek my kwekery maak vir my geverliessaad, plant dit met die hand, baie arbeidsintensief. Ja. En die skoonmaak, die onkruidbeheer, is ook alles met die hand. En jou betrokkenheid, Sine? Ek het so 4 jaar terug plaas se kant toe gekom van die stad af. En ek dink die geleentheid was daar, toe my broer nou besluit hulle gaan nou Kanada toe, is dit nou vir my om te kan help, my deel te kan bring. So ek doen regtig oralste 'n bietjie ietsie van anderste, maar ek is persoonlik hier so betrokke by die land waar die dames kom weeg, die nastergal ingooi wat ek kyk, hoeveel het hulle geweeg, is dit skoon en ook dat daar nie groenpytjies in is nie, en dan doen ek die admin op die einde van die dag om almal se salarisse hulle bank in te kry. Maar basies werk hulle nie vir my nie. Ek gee dit vir hulle, hulle kan pluk soos hulle wil, wanneer hulle wil, enige iemand. Ja. Hy kom pluk en hy kom verkoop dit aan my. Ek betaal hom per kilogram daarvoor. Nou wanneer het jy by die boerdery betrokke geraak? Die boerdery is ek nou al 50 jaar wat ek boer. Beeskappe gemengde boerdery. Hierdie het nou maar agterna 'n bietjie ontstaan. Wanneer? Watter jaar? So plus minus in 2004. Toe die nastergalplantery begin. Kobus, as ek nou hierdie swart nastergal-bessie so, ek onthou, as kind het ons dit baie geëet, maar ja. As hy nog groen is, jy sien hierso, dan is hy is galbitter. Maar as hy sleg, hy is galbitter. Ek neem aan die nastergal kom van daai bitter van hom af. Hoe was dit? Hoe was jou ma se betrokkenheid hierby? Sy het begin met 'n klein skaal begin konfyt kook vir 'n vriendin wat wou gehad het om dit te verkoop. En die geleentheid was daar om nog groter en groter kan gaan. So ja, definitief by my ma. So ons moes aanplant sodat ons vir my ma kan voorsien. Voorsien, ja. So In 'n groeiende konfytbesigheid. Dis ja. Ek steriliseer die bottels daarso om die konfyt in te gooi en hierso kook ons dit met dis die nastergal wat ons klaar gewas het, dan sit ek dit hier in en dan vat ek suiker en ek sit suurlemoensap in en dan kook ons hom so ure en 'n half, dan is hy min of meer reg. Hulle toets hom ook op pieringkies om te kyk of hy reg is. So as dit klaar gekook het, gooi dit maar in die botteltjies en sit dit daar onderste bo neer op hulle dekseltjies. Nou waar kom die naam Zuidval vandaan? Man, ons moes op 'n naam besluit het en toe besef ek, maar ons is suid van Vaalrivier en hier was so 'n treinstasietjie vroeër die jare en dis waar ek die Suidval gekry het. Wat het jou laat besluit om met konfyte te begin? Vroeër jare het ek maar 'n bietjie koek gebak en ek het werkers gehad wat hier nou nog by my werk. Ja. En ek het in 2004 begin met so 300 botteltjies. En oral by die bure het ek maar potjies geleen, potte geleen en dis hoe ek nou maar aangegaan het. En die hoeveelheid konfyte per jaar wat jy kook en wat is jou plan vorentoe? Die ander is so 2000 per soort. Ek kook nie meer as dit nie. En dit is die 6 of 7 soorte wat ek kook daarso. En ek wil glad nie meer as dit kook nie. Ek vat dit bietjie Clarence toe en op die roete N2 Kaapse kant toe, roete 62. En dan ry ek en Kobus af en ons gaan laai dit af daarso. Ek lyk my dit raak aan ons sommer so lekker vakansietrip. Dit word so lekker vakansietrip daai kant toe, ja. Wie is nou die baas van die plaas hierso? Kobus is die ou wat plant en ek is die ou wat kook
en in die botteltjies kry en dan doen ons al 3 die verspreiding saam. Ek het nou lank genoeg gekyk na hierdie heerlike dis wat hier so is. Ek wil nou eers van hierdie skons proe. Kry vir jou. Baie lekker. Kobus, wat is jou advies vir enige iemand wat met nastergal wil boer? Chris, het is moeilik om advies te gee, want dit is nie 'n ding wat jy sommer net langs en reg kan gaan plant en nou sê dat jy begin 'n boerdery nie. Soos mielies plant. Mielies kan jy plant enige plek. Maar hierdie ding se mark is beperk. Nou ja, laat ons vir julle 'n bietjie hier skep. Ek wil hom nou proef van hierdie kaaskoek. Kobus, nou wat se ander boerdery het jy nog, is jy nog hier betrokke by? Man, ek het maar 'n gemengde boerdery. Ja. Eintlik meer 'n veeboerdery nou. Beeste en skape. Ek het 'n vleisbereidende stoetery wat ek bedryf. Ja. En dit is wat ons nou op die oomblik maar doen. En dan die konfyte ook. Kobus, Marie, baie dankie vir die lekker kuier hierso op julle plaas hier by Amersfoort. En dankie dat ek meer kon geleer het oor die nastergal konfytkokery. Baie voorspoed en seën vir julle toegewens. Mag dit gaan van krag tot krag. Hierdie is die verste suid wat ons nog was. Daai wit duine daar is by Agallas. En van die begin van die eeue af al groei die heuningbosplant hier. Na die breek ontmoet ek die mense wat daarmee boer. Die koue seelug vanaf die 2 oseane maak dat die plaas toekoms perfek geleë is vir die verbou van heuningbos. Ons is hier op die Algallasplein, maar dit is nou 10 die berg en voetheuwels van die berg. Ja. So ons het 'n pragtige uitsig hier oor die vlakte. Ja. Ons het 24 jaar terug met die navorsing begin en toe het Dr. Hannes de Lange hier aangekom. Hy was by Kirstenbos en hy het vir LNR gewerk. Kom hy hier met 'n klomp spesies tee aan. Maar hierdie is ons hoofspesie, dit is die kustee, die Cyclopea genestoides. Het oom 'n geskiedenis van voor die boerdery dat oom kennis hieroor het? Geensins. Daar was geen kennis van Heuningbos-tee verbouing voor ons daarmee begin het. Ons moes nou maar hierdie kennis ons verwerp. Ons is die enigste in Suid-Afrika of dan sê nou maar in die wêreld wat tee verbou en uitsluitlik verboude tee verwerk en bemark. Sjoe. Al is dit ook so klein, is dit ook die grootste plantasies van heuningbos-tee ter wêreld. Wow. Kan ons 'n stukkie van hom afbreek? Ja, seker. Hy is nou ongelukkig alreeds geoes. Hy's vroeër die jare geoes, so hierdie is nou so 2 maande se groei. Hierdie spesifieke genestoides, Cyclopea genestoides, die kan jy op die grond afsny en hy soos lucering, hy kom weer van onder af. Maar daar is van die ander spesies wat jy so 1/3 van die materiaal moet los in die bos, anders dan gaan hy dood. Die oorspronklike heuningbos-tee was dik stokke. Ons het hom nou geteel dat jy nou vandag het jy nou hierdie pragtige dun stokkies en jy kan die hele bossie kan jy gebruik. Cyclopea, ek wil nou net dit vir jou wys. Al die spesies het jy 3 blaartjies by mekaar. En dit is een van die eienskappe van heuningbos-tee, Cyclopea spesie. Hierdie wat ons hier sien is net droogfasiliteite. Die tee wat ons hier sien is groen tee. En hy's nou net gesny. Hy is nou net gesny en hy word nou direk na hy gesny is word hy nou droog gemaak. So dis 'n ander bossie, nê? Nee. Dit is dieselfde bossie, dieselfde heuningbos-tee as die ander, maar dis 'n ander proses. Die ander gaan deur 'n fermentasieproses of 'n sweetproses. En dan die proses maak dat hy dan nou bruin is. Die res van die prosesering die doen ons weer binnekant. As hierdie tee nou droog is, dan neem ons dit binne toe en dan word hy nou gesif. En dan het ons basies
2 grade, eintlik 4, maar die een is nou net die grove materiaal haal ons uit en die word weer fyner gemaak. O, En dan het jy ons 'n fyn tee en 'n grove tee. kom ons gaan kyk dan na die ander stadiums en dan kan ek oom my Ja. voorstel aan die res van die mense wat saam met oom werk Goed. hierso. Die oom wys my hoe die heuningbos verwerk word, voor ek sy vrou Mona en dogter Nina ontmoet, wat albei belangrike rolle in die verspreiding van die tee speel. Mona, julle is nou jou eggenote en dan julle een dogter Nina, daar's nog 2 nê? Yes. Is hulle ook betrokke by hierdie spulletjie? Hulle is maar in 'n mindere mate. OK. So ons het nou die groen tee wat ons nou net gesien het wat ons gedoen het, wat nou verpak is. En dan is daar die Heuningbos-tee en dan wat maak julle nog op die plaas? Of is dit net die 2 produkte? Ons doen die spesifieke Heuningbos-tee produkte is beide gefermenteerde tee wat die bruin tee is en die groen tee wat julle gesien het. Maar buiten die Heuningbos-tee doen ons ook 'n beesboerdery. O, dis reg, ja. Dis reg. Wat is jou aandeel in die tee besigheid? My rol is as bemarker wat ek verskriklik geniet want ek is baie lief vir mense. En die ander een is om 'n bietjie van die admin oor te neem en dan iemand moet die somme doen om te kyk dat die boeke klop. Nou dit kom nou op my neer. En het julle nou al gehoor van 'n skooljuffrou wat nou kan somme doen ook behalwe klavier speel. So dit is nou ek. En ek het eers heeltemal niks daarvan geweet nie. En so leer 'n mens deur die jare. En jy het iets gesê van jou ma's meer op die nasionale produk gefokus. Ja, reg. My ma het 'n klein pakkie verkope op nasionale vlak en waar dit die balktee aankom, dis waar ek intree. Meestal die logistiek en die verskeping van die tee, dis nou wat ek doen. Ons het as studente het ons vakansiewerk op die plaas gedoen. So elkeen van ons sissies het die boerdery geken in terme van die Heuningbos-tee van A tot Z en weer terug. En ons het my pa het iemand nodig gehad en my ma het iemand nodig gehad vir die administrasie en die logistiek en hy het vir my werk aangebied en aangesien ek dit in elk geval kon doen en geweet het hoe die boerdery werk, toe het ek die voorreg gehad om in die familiebesigheid in te stap. So dis een verskriklike groot voorreg. Maar die feit bly staan, ons het op die ou end tee geteel wat jy vandag kommersieel mee kan aangaan en ons kan eintlik vandag besluit wat ons wil doen en hoe groot ons wil gaan en watter kwaliteit tee ons wil aanplan. Maar baie dankie dat ek kon kuier het by julle. Gesondheid. Lekker tee hier. Na die breek sien ons hoe 'n rekenmeester wat met groot geld gewerk het, nou met klein boompies boer. Mekibo bonsai is 'n vreedsame stukkie hemel in die hartjie van Midrand, waar die eeueoue stokperdjie met groot passie beoefen word. Jonathan, die bonsai is van Japaneese afkoms, nê? It started in China and later on about the 14th century moved over to Japan where it became bonsai as we know it today. Nou wat beteken die woord bonsai? Bonsai means a tray planting or simply a tree in a pot. Jonathan, jy was 'n rekenmeester. Hoe het jy hier opgeëindig? I got given a bonsai as a present in the Christmas of 2002 and my wife started then collecting bonsais and we ended up buying a bonsai nursery. I was looking for a change of career and this is how I came to start bonsais. So my first bonsai was somewhere in the region of about 30,000 bonsais. En het jy hier begin? Was dit jou eerste kwekery? No, we started from home and we're on a plot at home, so it was very convenient. And as we grew, we realized home was just too small, so we needed to move to this place. So jy maak dit kunstig deur dit te snoei, nê? That's right, yes. Nou, wat is die oudste bonsai in Suid-Afrika? Difficult to say, but bonsai has been in South Africa around about 60, 70 years. So there are bonsais from that time, but it's also equally easy to import trees from overseas, and those trees can be much older as bonsais, and those would be in private collections.
Nou, waar ons nou staan in jou kwekery, hoeveel verskillende bonsais het jy hier? We got plenty different types of trees. A lot of it is indigenous type trees, so we must have 30, 40 different species here of bonsai. Nou, kom wys my 'n bietjie hoe snoei mense en watter verskillende bonsai jy het. Okay, well, here we have an indigenous olive. Ja. This is the African olive. And anything that grows too long, we would then cut off. For instance, over here, these ones that are, Soos hierdie. that's exactly it. And you would cut it down, just like you would get a haircut, you would cut it down so it looks like a little tree and not lots of little shoots coming out all over the show. Ek sien, so dan gooi jy net klippies bo-op om dit nou donker te maak. Now the clippies inside are mixed into the soil. Hoekom? Is dit die geval? We need it to drain quickly because inside your soil mix you need about 15 to 20% air. And if you use normal garden soil, it packs too much. So that's why we throw a lot of stone in there so that the drainage can pass, or the water can pass through very quickly. Nou kom wys my 'n bietjie watter verskillende bonsai jy het. We're right in the middle of Midrand, growing bonsais in tyres. Sjoe. Nou, hoekom plant jy dit in bande? We plant them in tyres because they are easy to lift when they're ready. There's a lot of soil in the tyre, and there's also a lot of heat in the tyre which roots tend to like. Nou, vertel my 'n bietjie van die boom hier agter. This was also a bonsai. So now you can see the difference in growth speed between something that is planted in a pot, which will slow down growing, and something that is planted in the ground. Nou, ek verstaan jy het 'n gunsteling bonsai hier. Yes, let's go and have a look. Jonathan, nou hierdie is die Nelson Mandela bonsai. Hoekom is dit nou Madiba vernoem? Yeah, this is the Madiba forest. It was commissioned by Nedbank when he was released from jail. And he wasn't sure that he could look after it. So he gave it to the African Bonsai Association to look after. And it has come here now because I'm in charge of African bonsai. Verduidelik vir ons die simboliek daar agter. The symbol is basically the center, which is a very old olive, about 150 years old, that comes out the Northern Cape area. And it's meant to represent Madiba, with the smaller trees around it, which was meant to represent the people around him, or the constituent around him. Unfortunately, what has happened is the smaller trees have grown very fast and the olive is very slow. And we're busy fixing it at the moment. Enige advies aan enigiemand wat met die bonsai wil boer? It takes a lot of patience. It will take a tree from seedling before it can get to the market at least 3 to 5 years. So it's a very long-term project. And then you've got to find the market. And the market in South Africa is not very big. People are still learning about it. Overseas it's a massive market, but not here in South Africa. En is aanvanklike insetkoste hoog? It is, because like all startup costs, you have to buy in material, and you're only going to get that money back in 3 to 5 years. Dit was baie insiggewend. Baie dankie dat ek hier kon kuier. Ek het baie geleer. You're welcome. En baie sterkte met al jou toekomsplanne. Thank you. Ons sit nou weer onder ons boom hier by Clean Air Nurseries. En by my sit my paneel van kundiges, Corneille en Philip van Laveld Agter. Gideon, welkom terug van Clean Air Nurseries. Dankie. Corneille, herinner ons weer hoekom die buzzword volhoubaarheid is. Baie meer as net die volhoubaarheid. So ons kyk baie sterker na, maar ons kyk ook na 'n klomp ander faktore soos hoe maklik is dit om hierdie geleentheid wat jy net op televisie sien te kan self gaan toepas. Het jy baie spasie nodig, kan jy sommer daar in jou agtertuin of sommer verkieslik in jou kombuis doen, en dan wat se tipe kapitaal het jy nodig? Kan jy dit met beperkte fondse doen, moet jy gaan geld leen? So alles gaan oor hoe toeganklik is dit vir die breë publiek, en so dit weeg redelik swaar in ons kriteria as ons na hierdie opsies kyk. Maar daar's fantastiese opsies, maar is baie keer beperk vir 'n geselekteerde gehoor amper. Die bonsai, wat was julle mening? Ja, ek sê dit ek is baie lief vir 'n bonsai. Dis die lekker ding af vir my is jy kan 'n pragtige boom vat, maar jy kan hom binne in jou
huis of kombuis sit. So dit is maklik, is goedkoop, jy het min spasie nodig, maar die van die nadele is dit is 'n bietjie langer termyn belegging. Jy gaan nie vandag begin en oor 'n paar maande inkomste kry en vat 8 maande tot 2 jaar voor hy nou op daai punt is wat jy behoort om te kan verkoop. Dit is 'n nisboerdery, maar ek sal hom nie heidiglik enigstens bo een van die huidige 5 opsies. Ja, ek dink ook die mark is ook beperk. Jy weet, almal moet eet en oorleef en nisbooms almal soos 'n leksheid. Ja, dis 'n leksheid, jy is nie noodsaaklikheid nie. Ja, hulle kan hom nie eet nie. maar wat om net weer 'n positiewe draai op te sit is dat jy kan letterlik na 'n kwekery toe gaan as jy daaraan sou belangstel en 'n boompie daar gaan koop en begin as 'n hobby is dit jy wil stel om dit te begin doen, jy weet. So dit gaan jou nie 'n groot finansiële koste wees om aan die gang te kom nie. Terwyl ons so van die nastergal praat, kan ons seker maar 'n bietjie proe ook. Wat vir ons indrukwekkend was is dat mens dit kan deel maak van jou bestaande boerdery en dit kan deel maak daarvan dat jy jou boerdery aanvullende inkomste uit kan gaan genereer. Dan op die einde van die dag, dit is 'n winsgewende boerdery. Dit kan ons duidelik sien ook. En die rede daarvoor is dat die boer in beheer is van die hele totale proses. Met ander woorde, hy voeg ook waarde toe tot sy finale produk wat 'n nisproduk definitief in ons mark is. En in werkgeleenthede nie. Absoluut. Daar's 'n gros mense wat daar werk. Soos wat hy ook nou doen is dat hy van hulle kry om dan nou te pluk en hy koop dit by hulle aan en dan is daar wat ook ander opleiding ontvang wat hulle daar binne in die verwerking met die kook en daai tipe van goedes. Ja, dit is 'n baie goeie proses. Ja. Het jy enigiets om aan Ja, by te wat ek kan sê, die Heuningbos-tee is baie mooi komplementeer beide van hierdie goed. Lyk of hulle moet saam moet boer. Maar daarvan gepraat is my opinie is dat die Heuningbos-tee is definitief groter footprint, spesifiek vir die volhoubaarheid en die benutting van 'n nisomgewing en 'n identifisering van 'n nis produk vir 'n groot ontwikkelende mark. En ek dink die winsgewendheid en die dissipline wat die ou het en die opleiding en die tegniese verwerking sit hierdie definitief. Ek dink hy moet hier in die middel van die bord wees op hierdie stadium. Ja, eigenlijk kom nommer 3 met ander woorde tussen dippenaar en dan die botter. En die heerlike nastergal? Ons opinie is dat hy dan nou tussen Bon af en die Fieldberry Farm in kan kom. Goed daar. Dis reg, dis perfek. En die bonsai? Jy gaan my skop, maar ek sou sê net daar onder die berry farm. Hoekom? Dood eenvoudig, jy kan nie 'n bonsai eet nie. Jy kan seker, maar ek sal dit nie aanbeveel nie. Terwyl met die berry farm skep 'n klompie werk en is ook dit gegaan oor die oordra van kennis en kundigheid en dis een van die groot kriteria vir ons met nisboere. Ons wil die publiek op buite touwys maak oor meer geleenthede. So ek self 'n sagte plek vir 'n bonsai, maar ek sal hom definitief heidaglik daaronder plaas. En dan lyk ons bord as volg. Die Katabi konyne is nog steeds bo, menere. Baie dankie dat julle kundigheid met my gedeel het. Tot volgende keer. Totsiens. As jy nie met die paneel saamstem nie, besoek gerus ons Facebookblad waar jy jou nisboer vir die jaar kan kies. Volgende week besoek ek 'n droomplaasie en restaurant met eend op die spyskaart. Simonia kuier in Benoni by 'n agterplaas slakboerdery. En Chris is in Sabi waar hy 'n agterplaas komposboer besoek.